Baie baie welkom julle. Welkom, welkom. Ek wil net gou my klank toets. Kan julle my hoor? Yes. Ek is so bly julle is almal hier vanaand. Het ek toe nou 'n oomblik hier 'n tegniese probleem, maar hy is uitgesorteer. Ons gaan vanaand baie lekker kuier en ek is so bly jy het tyd gemaak om saam met ons te kom spandeer. So vanaand gesels oor geen risiko dollars aanlyn in hierdie gratis klas en jy is baie baie welkom. Nou vanaand gaan ons vir jou op 'n digitale reis vat. Nou, kyk net hierdie gesig hierso. 'n Mens is so ontsettend skepties die eerste keer wanneer jy hoor dat jy dollars kan verdien aanlyn. Ek meen, dit klink verregaande en die eerste gedagte wat deur jou kop gaan, en dis regtig met die meeste van ons so, is dis 'n scam of een van daai snaakse goed wat hulle van praat of dalk moontlik 'n piramideskema. So ek is bly jy is nog steeds hierso en ons gaan vir jou op 'n baie interessante reis gou-gou vat. Nou, my naam is Renet Whelan. Ons bly in Limpopo, maar ek verteenwoordig vanaand die A-span. So ek verteenwoordig daai oulike bemarker wat jou uitgenooi het. Ek is net die stem. Maar ons is almal deel van die Legacy Builder program en daar's 60 000 van ons reg oor die wêreld wat die Legacy Builder program bemark. Daar is 8000, dis eintlik al meer as 8000 van ons reg oor Suid-Afrika en in ons Afrikaanse klaskamer is ons 1400 mense. So ek is net die spreekbuis, maar hoorie julle, ons bid altyd voordat ons begin. En die rede hoekom ons altyd bid, is meeste van ons, 99% van ons wat hier beland het, het hier gearriveer uit benoudheid uit, omdat ons meeste van ons in finansiële moeilikheid was en regtig nodig gehad het om ekstra inkomste te genereer. En wat maak 'n ou as jy in die moeilikheid is? Jy bid, maar ons moet eintlik altyd bid. So kom ons maak net gou ons oë toe voordat ons begin en ons vra vir Vader om ons net te lei vanaand. Kom sluit gou ons oë. Dankie, Vader, vir die voorreg om saam te kuier aanlyn. Vader, voordat ons begin, kom maak ons net hierdie verklaring. Ons het u brood nodig in ons lewens. Vader, elke huis het sy kruis, elke familie het sy stukkie sukkel, elke familie het sy niekerbol wat hy moet kou, Vader. Maar u is die oplossing. En vanaand kom ons hier na u toe en ons kom vra vir wysheid en insig. Lei ons asseblief, Vader. Wys vir ons hoe om uit daai sukkel uit te kom en oor te beweeg na 'n lewe van oorvloed, Vader, sodat ons 'n blessing kan wees vir ons families. Ons bid dit alles in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dankie. Ek is so bly jy's hierso. So, in hierdie klaskamer is daar mense van alle ouderdomsgroepe. En ek moet net gou dit uitwys. Een van die jongstes in ons klaskamer, ek dink die heel jongste enetjie is Kyla, sy's 15, maar ek het vanaand uitgesonder Franco Roos verdien dollars al 'n hele rukkie lank en hy word nou 18. So, hoe is dit dat jy op daai jong ouderdom al begin dollars verdien? Ons is baie baie trots op hom. En dan een van die oudstes in ons klaskamer, die oudste is 83, maar vanaand sonder ons vir tannie Saartjie Bester. Ek sê altyd vir haar Saartjie, maar sy's eintlik 'n tannie, want sy's 75 jaar oud. En die dag toe sy inskryf, toe sê sy vir ons almal: "Luister, moenie dink omdat ek 75 is, ek kan nie meer werk nie. Ek het net nou 'n makliker werk gekies." So Saartjie Bester doen ook digitale bemarking voor haar rekenaar en dis waaroor ons gaan gesels vanaand. So wat ook al jou ouderdom is, ek wil net gou vir jou wys jy kan hierdie doen. So ek wil jou graag op 'n digitale reis vat saam met ons vanaand. Dis tyd om ekstra geld te maak. Jep, dis tyd, want dit is moeilik in Suid-Afrika sonder daai tweede of derde inkomste stroom. Hoekom? Jy het dalk 'n vakansie universiteitsfonds nodig vir die kinders, 'n pensioenfonds, vakansiegeld vir Desember of huisbougeld, of jy's net eenvoudig soos ek, moeg vir daai salaris met 'n ceiling op wat te klein is, of jy het net meer tyd nodig vir jou familie en jy wil nie meer 14 ure 'n dag werk nie. Jy wil ook nou 'n korter werksdag hê met 'n groter inkomste. Nou vir al hierdie probleme gaan ons vanaand vir jou 'n oplossing gee en nog meer. So, hoe maak ek geld sonder om ekstra ure in te sit en sonder risiko? Vanaand gaan ons baie praat oor risiko, want jy wil risiko uitskakel. Dis al klaar moeilik daar buitekant en elke keer wat jy jou kar aanskakel en jy ry in die straat af, dit hang af waar jy bly, is daar 'n kans dat jy gehijack word, dat jy beroof gaan word, jy met jou handsak vasknyp in die strate. So ons is moeg vir risiko. Nou, hoe doen 'n ou dit? En vanaand gaan ons vir jou wys. Nou as jy 'n bietjie navorsing gaan doen, wat is die vinnigste groeiende industrieë tans in die wêreld? As jy nou kyk na besigheid en ekstra inkomste genereer, en ek gaan vir jou 'n baie interessante ding gou-gou wys. Die 5 vinnigste groeiende industrieë tans in die wêreld is: eerste is AI. AI is kunsmatige intelligensie en tegnologie. Dis die eerste industrie wat die vinnigste groei. AI dryf amper alles. Ek meen, nou kan jy tot jou sekuriteit aanskakel met AI. Jy het jou banking app, dis AI. Alles word nou gedryf omtrent deur AI. Die boere begin nou hulle besproeiing ook aanskakel met 'n app op hulle foon. En daar's 'n groot groei in sagteware, outomatisering, data, selfs infrastruktuur soos chips en datacenters ontplof. En hierdie sektor het van die grootste maatskappye in die wêreld geskep en groei vinniger as die ekonomie self. So die bottom line, AI en digital technology is die wenner op hierdie lys. Dan is daar, hulle praat van semiconductors of chips, en dis die goudmyn agter AI. En dis basies die klein elektroniese brein in enige toestel. Daai elektroniese brein in jou selfoon, daai elektroniese brein in jou rekenaar en alles, selfs in jou smartphone of in jou smartwatch. So daar's 'n verwagte triljoene in inkomste teen 2027 en sonder hierdie industrie werk tegnologie nie. Dan is daar hernubare energie, solar, wind, batterye. Dit groei vinnig en daar's 'n groot aanvraag vir sonkrag, soos julle weet, en dis 'n langtermyn monsterindustrie, hy gaan groei. Dan is daar gesondheid en biotech is nommer 4. Hoekom? Want ons bevolking is sieker as ooit. Weet julle dat daai syfer groei by die dag? En daar's nuwe tegnologie, AI en medies, en dit sluit in medisyne, genetika en leweverlenging, en dis 'n baie vinnige groeiende industrie. En dan die laaste een, nommer 5, is e-commerce en digital business, digitale besigheid. Aanlyn verkope is die toekoms. Dit groei vinnig. Hoekom? As gevolg van sosiale media, en digitale bemarking speel 'n massiewe rol. En dis een van die sterkste groeiareas wêreldwyd. Mense begin online shopping doen. Nou in Amerika doen meeste mense van daai online shopping. Ons is bietjie agter in Suid-Afrika, maar ons skrik nou wakker. Ons koop ook nou op Takealot, Temu en al daai plekke, en dis baie interessant om dit te sien. So daai is die vyf vinnigste groeiende industrieë. Nou as jy nou vanaand een van hulle moet kies en jy wil ekstra geld maak, watter een gaan jy kies? AI, definitief, want hy's nommer 1. So ons gaan AI uitsonder. Dan kyk ons na semiconductors, chips, die goudmyn agter AI. Daai ene verg baie vernuf, so daai een is te moeilik. Ons gaan hom uitskakel. Solar, hernubare energie, gaan ons uitskakel, want daar het jy het kapitaal nodig om daar betrokke te raak. Gesondheid en biotech, ja, maar jy moet slim wees en jy moet wakker wees en jy moet produkte hê. Die vyfde ene, ja, daar wil ons ook betrokke raak, en dis e-commerce en digitale besigheid, en dis waaroor ons vanaand gaan gesels. That is the future. So as jy wil kyk waartoe gaan die geld, dis waartoe dit gaan op die oomblik. Nou dis baie interessant, want die wêreld is besig om digitaal te word. Nou as jy om jou kyk, is almal op 'n selfoon, 'n tablet of 'n rekenaar. Oral oor. Gaan sit 'n bietjie in 'n restaurant en let op. Ma, pa en die kinders sit om die tafel en die helfte van hulle is op hulle selfone besig. That's life today. So wat gebruik ons? TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, en daar's nog baie meer kanale wat jy kan gebruik. En dis waar almal se aandag nou is, en raai wat? Dit groei. So wat het die minste risiko, julle? Waar kan jy geld insit waar jy die minste risiko gaan hê? Daai twee wat ons uitgesonder het, AI, kunsmatige intelligensie en tegnologie. Hoekom? Dis die industrie wat die vinnigste groei, want dit dryf amper alles op hierdie stadium. Alles word nou gedryf deur AI. En dan die vyfde ene is digitale besigheid. Want nou, as jy besigheid het, dan moet jy kyk om vir jou 'n aanlyn winkel te begin en jou produkte aanlyn te verkoop, because online shopping is the future. Jy bestel nou omtrent enige iets aanlyn en hulle lewer dit by jou huis af. Het julle die Checkers karretjies en motorfietsse gesien wat ry? Mense begin nou hulle kos te bestel en dit word by hulle huise afgelewer. Nou online shopping is die buzzword. So as jy vir jou 'n online shop kan opstel en jy kan geld maak met 'n online shop, het jy bitter min risiko, en ek gaan nou vir jou wys hoekom ons so sê. En dit is die toekoms. Dis waartoe ons beweeg en ons is baie opgewonde oor dit. Nou Wat verg dit om jou eie aanlyn winkel te begin? En ons gaan gou daaroor gesels. Hoe kry 17-jariges dit reg om hulle eie aanlyn winkel op te stel? Dis 'n maklike, eenvoudige manier om geld te maak. Want as jy 'n produk vandag verkoop op jou eie aanlyn winkel, kom daai geld in jou eie bankrekening in. Dis so maklik en eenvoudig. Die oomblik wat jy dit doen, skakel jy die middelman uit en jy is in beheer van jou geldsaake. Jou verkoopsproses is outomaties en jy werk minder, want daai stelsel, daai stelsel gaan al die werk vir jou doen. Jy hanteer nie daai transaksie nie. Jou stelsel gaan die transaksie doen en hy gaan die verkoopsproses outomaties vir jou hanteer. So dit maak jou werk ligter. En jy het laer begin en lopende kostes, want wanneer jy 'n produk verkoop aanlyn, het jy nie die normale tradisionele besigheidsuitgawes nie. En hier is die volgende ding, julle. As jy 'n produk in jou dorp bemark, verkoop, ek het altyd, dan is jy beperk. Maar wanneer jy 'n produk wêreldwyd verkoop, is jy onbeperk. Jy het miljoene mense tot jou beskikking waaraan jy kan bemark en dis soveel makliker. So, wat gebeur? Die volgende ding, as jy 'n wêreldwyd bemark, wat gebeur? Wat is die geldstelsel wat reg oor die wêreld vriendelik is en wat almal verstaan? Dis die dollar. En ons Suid-Afrikaners is baie lief vir die dollar. Hier was $1 R17.12. Hy's nou so klein bietjie af. Hy's nou, ek dink, R16 iets vandag. Maar die punt is, hy's altyd sterk. So jy wil graag in dollar verdien, want die oomblik wat jy dollars akkumuleer, het jy baie meer as jou gewone salaris en jy gaan baie verder kom met jou rande. Nou hier is die volgende ding. As jy aanlyn werk, het jy lewenstylvryheid. Hoekom? Want jy kan van die strand af werk, van jou selfoon af. Jy kan met vakansie gaan en van daar af werk. Dis so ontsettend bevrydend. PayPal, debitkaart, kreditkaart, EFT betalings, jy kan enige betaling vat en raai wat? Mense koop van hulle selfone af. Hoeveel keer het julle al Temu shopping gedoen of Takealot shopping gedoen? Ek het in die week vir my 'n battery bank bestel van Takealot af, van my selfoon af, en hy is binne 'n kwessie van 4 dae afgelewer en is dit nie wonderlik nie? So daar's die oplossing. Nou, die oomblik wanneer jy vir jou aanlyn inkomste genereer, dan het jy 24/7 inkomste potensiaal. Baie mense kom laat in die aand by die huis, kuier lekker, 11:00 die aand besluit hulle, hulle gaan nou online shopping doen. En dan is jy gereed. Dan kan hulle, want jou stelsel werk vir jou 24/7. En dis wat lekker is, want nou kan jy dit reg oor die wêreld ook beskikbaar maak vir mense terwyl jy slaap. En hier is die ander ding, jy kan werk net waar jy wil. Of jy nou wil langs die strand sit en werk van jou laptop af en of jy in die sitkamer tussen die kinders wil werk, jy het daai absolute vryheid om te kies. Nou, kom ons gestel jy gaan in jou dorp na die naaste tegniese winkel toe en jy ontmoet vir Pieter die tegnikus daarso en jy sê, "Pieter, luister my nou maat, ek soek 'n webwerf. Ek het hierdie online shop storie uitgekyk. Ek moet dringend begin ekstra geld maak en ek is moeg daarvoor om van 8 tot 5 myself af te sloof vir R20 000 'n maand. Ek wil my eie salarischeque nou begin skryf, so ek soek ook 'n webwerf. Ek wil ook begin om geld te maak aanlyn." En wat gebeur? Jy gee vir Pieter hierdie opdrag en jy sê vir hom, "Luister Boeta, ek soek 'n webwerf wat my produkte kan wys, duidelik en aantreklik. Mense moet maklik kan koop. Ek soek daai checkout proses. Hulle moet my kan betaal met EFT, debietkaart, kredietkaart en PayPal as hulle internasionaal is. Ek soek veilige betalings. Ek wil 'n kliëntedatabase, my stelsel moet daai kliëntedatabase vir my bou en vir my kliënte e-mail stuur van my af, want ek wil nie vir my rekenaar sit en werk die heel dag nie. Ek wil actually geld maak terwyl ek vakansie hou. En dan soek ek aflewering. So my stelsel moet vir my die shipping opsies, die aflewering ook hanteer asseblief. Ek wil ook nie daai doen nie, want dis tyd dat ek minder werk. En dan moet dit op 'n selfoon kan werk. So mense moet van hulle selfoon af kan kyk na my produkte en hulle moet ook kan betaal van hulle selfone af en maak dit asseblief vinnig en eenvoudig, so dit moet 'n redelike vinnige stelsel wees." En dis Pieter se opdrag. En dan soek ek natuurlik nou al daai in my eie bankrekening. So dit moet gekoppel word met my bankrekening asseblief. So jy moet vir my, wat noem julle dit, payment gateways opstel sodat as 'n kliënt my betaal op my webwerf, dan moet daai geld asseblief in my eie bankrekening inkom. En Pieter sê vir jou, "Ek kan dit vir jou doen. Kom ons doen die wiskunde som. Ek gaan jou 'n fooi vra. Jy gaan kyk so, ek gaan vir jou 'n kwotasie gee, maar jy gaan kyk na so R15 000 vir daai webwerf wat ek vir jou gaan opstel." En jy dink, "Oh my word, daar is dit nou al klaar my eerste uitgawe." En die volgende vraag wat Pieter vir jou vra is, watter produk gaan jy verkoop? Wat is jy van plan om te verkoop? En jy sê, maar ek het nog nie daaraan gedink nie. Ek is nou net by geld maak asseblief. En hy gee vir jou hierdie opsie. Wel, onthou jy kan fisiese produkte verkoop of jy kan digitale produkte verkoop. Fisiese produkte, Amazon, Takealot, Temu, al daai ander online shops hier in Suid-Afrika. En dan gaan jy dit moet aankoop en jy gaan dit moet verkoop en ek kan jou stelsel so opstel as jy wil, of die ander opsie, jy kan ook digitale produkte verkoop. En jou vraag is, maar wat op aarde word geklassifiseer as digitale produkte? Wat is dit? En hoekom, watter een van die twee is beter? Wel, fisiese produkte, jy moet voorraad aankoop, jy het werkspasie nodig, jy het personeel nodig en jy het koerierkostes nodig. So daar het jy so 'n bietjie meer werk. Maar wanneer jy 'n digitale produk bemark, skep jy hom een keer en jy verkoop hom oor en oor. En jou stelsel gaan alles vir jou hanteer. Nou het jy nie meer voorraad, personeel of 'n werkspasie nodig nie, want jy skep byvoorbeeld 'n app, 'n game of jy skryf 'n e-boek en jy skep hom een keer en jy gaan hom oor en oor en oor verkoop op jou stelsel. Maar dan het jy nie personeel nodig nie, want jou stelsel, ons kan hom so opstel dat hy alles vir jou doen. Jy gaan minder werk en jy gaan ook nie die risiko hê van 'n tradisionele besigheid nie. En nou dink jy, okay, maar wat is digitale produkte? Oh well, dis e-books en PDF's. En jy kan self 'n e-boek en 'n PDF skryf en bemark. Dis digitale kuns, dit is ontwerpe, troukaartjies, enige digitale kuns. Jy kan 'n Etsy shop opstel waar jy allerlei designs kan verkoop, of templates en tools wat mense gebruik in besigheid of selfs in hulle stokperdjies, sagte ware en applications, games en dan aanlyn kursusse en werkswinkels. So daar's 'n hele wye reeks van produkte wat jy kan gaan skep. En hier kom die volgende ding. Pieter gesels nou so lekker met jou, maar hier raak ons nou vas, want ek weet nie hoe om dit te doen nie. En dit was waar ek my hand opgesteek het en gesê het, "Oh my word, I don't know how to do this." So, en hier vra Pieter vir jou die volgende vraag: Wat is jou besigheidsplan en hoe gaan jy bemark? En jy dink, okay, ek het nog steeds nie daai plan nie. Ek wil net geld maak, maar ek het nie 'n idee wat se besigheidsplan gaan ek volg of hoe presies gaan ek bemark nie. Wat is my opsies? En hier is jou volgende antwoord. Ek weet nie om daai te doen nie, maar ek wil baie graag geld maak aanlyn, want ek sien wat die ander mense doen. En ek moet iets doen, want ek kan nie langer so aangaan nie. En as ek nie iets doen nie, gaan ek vir die res van my lewe werk, en dit was ek, vir 'n salaris van R20 000 'n maand. En ek weet ek gaan nie uitkom met dit nie, want ek kom nou al nie uit met dit nie. En watse ander opsies het ek? Ek kan nie, as ek gaan soek vir 'n werk en weer vir 'n baas moet werk, hoop ek miskien vir 'n 7 of 'n 10% verhoging en dis nie genoeg nie. So wat doen ons in daai geval? Nou, dit is waar ons inkom in vanaand se klas, want ons gaan met jou gesels oor geen risiko en dollars aanlyn. Ons bemark 'n klaar opgestelde, stap vir stap geautomatiseerde aanlyn besigheid. Daai tipe besigheid wat mense voorsoek en wat klaar, absoluut klaar, 101% vir jou gedoen is en ook klaar vir jou getoets is. Nou, wat op aarde is dit? Gaan gou vir jou wys vanaand. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy het nie nodig om na iemand toe te gaan en te sê, hoorie, ek betaal jou, stel net vir my daai online shop op en hoop hy werk nie. Hierdie is klaar vir jou opgestel en is klaar vir jou gedoen. So kom ons gaan terug. Nou, wat het jy nodig om inkomste te genereer aanlyn? Jy het 'n webwerf nodig. Dis die eerste ding. Met al daai fasette wat ons vroeër oor gepraat het. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig wat jou produk kan aflewer, wat jou geld gaan skuif van die kliënt se rekening af na jou rekening toe. En jy het 'n besigheidsplan nodig en ons noem dit die blueprint plan wat jy kan volg elke dag wat klaar getoets is. En dan het ons 'n e-learning program wat vir jou leer stap vir stap hoe om hierdie besigheid op te stel en hoe om winsgewend geld te maak in dollar elke dag as jy wil. En dan het jy 'n lewenslange ondersteuningsprogram by wat vir jou gaan lei stap vir stap, tree vir tree. So hierdie is wat ons bemark en dis wat jy ook kan bemark. Dit noem ons die Legacy Builder program. Nou, die Legacy Builder program word gebruik tans deur 60 000 mense reg oor die wêreld. Dis 'n amazing program wat al die oplossings vir jou gee wat jy nodig het om geld te maak aanlyn. Nou Michelle O'Neil is 'n doodgewone mamma wat in Kansas, Amerika in 2022 hierdie program aan mekaar gesit het, presies net so vir mense soos ek en jy, wat nie die kennis of die tegniese vaardigheid het nie, maar die wil om iets nuuts te leer in hierdie moderne wêreld waarin ons beweeg. Nou, sy is die stigter van die Legacy Builder program en sy het basies vir ons 'n eenvoudige stap-vir-stap proses aan mekaar gesit. Julle, dis 'n 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering. Hoekom is die hele wêreld besig om aanlyn te gaan? Want outomatisering maak mense vry. Dis besig om oor te neem omdat wanneer jy staat maak op sisteme wat 100% werk, kan jy letterlik langs die strand gaan sit en geld maak. En dis wat hierdie stelsel vir jou gaan leer. So amper 60 000 mense reg oor die wêreld het hierdie klaar beproef. En Michelle het 'n amazing ding gedoen, julle, wat baie keer skud ek nog steeds my kop hieroor en ek's amper 2 jaar al in. In plaas van om, toe sy hierdie produk geskep het, in plaas van om te sê, kyk, is my produk wat ek gaan bemark en jy kan 30% kommissie kry, 50% kommissie kry, 60% kommissie kry of 90% kommissie kry. In plaas van om dit te doen, het sy gegaan en gesê, kyk, ek het hierdie produk geskep vir families, sodat families kan vrykom van salarisse wat te klein is, lang ure werk en mekaar afskeep, 'n sukkelbestaan voer omdat daar nie genoeg geleerdheid in die familie is om 'n groter salaris te kan verdien nie. En as ek daai, ek het nooit gaan studeer nie. Ek is 'n plain Jane wat met perde werk elke dag op hierdie stadium. En ek kon nooit by daai massiewe inkomste uitkom wat geleerdes het nie. En Michelle het gesê dis ons kans om as families in hierdie nuwe wêreld waarin tegnologie besig is om oor te neem, is dit ons kans om inkomste te genereer vir ons families. En sy het 'n 100% profijt op hierdie produk gesit. Sy gee vir jou herverkoopreg, wat beteken dat jy hierdie produk kan bemark teen 'n 100% profijt. So as jy vandag 'n $300 produk verkoop, is daai 100% profijt joune. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Baie mense vra altyd, so wat verkoop julle nou eintlik? Wat bemark julle nou eintlik? Wanneer jy betrokke raak, dis hoe jy jou geld maak. Jy gaan 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid bemark wat mense se lewens radikaal verander. Jy hoef nie tegnies of hoog opgeleid te wees nie. Hierdie is vir gewone mense soos ek en jy wat niks weet van AI of die aanlyn wêreld nie. En nou kan jy 'n inkomste bou aanlyn sonder om enigiets te weet. En van 17 jaar oud af tot op 75 kry hierdie reg. Hoekom? Want jy leer stap vir stap met e-learning. Weet julle wat's lekker van e-learning? Jy kan in jou eie tyd leer. 3 uur in die oggend as jy wil. 7 uur in die aand as jy wil. Nou ons het 2 klaskamers. In ons wêreldwye klaskamer het ons 60 000 mense, in ons Afrikaanse enetjie wat ons gebruik het ons 1400 mense. En jy het 2 komponente in hierdie besigheid en ek gaan gou vir jou demonstreer hoe dit werk. Jou een komponent is 'n lewende interaktiewe program wat jy volg. Weet jy wat's lekker op van 'n program volg? Dis amper soos om 'n gymprogram te volg. Jy word deel van iets wat werk. Jy's nie op jou eie insig nie. Jy kan as jy wil, maar nou het jy altyd expert hulp. Daar's altyd iemand wat raad gee, daar's altyd iemand wat help, daar's mense wat klaar die program beproef het en jy's nooit alleen nie. Dis jou eie besigheid, maar jy's nooit alleen nie. Die tweede komponent is jou eie geautomatiseerde aanlyn besigheid en jy bou daai besigheid, maar jy bou hom nie alleen nie. Jy bou hom saam met 'n groep mense wat suksesvol is. Maar hier is die beste deel. Jy deel nie jou kommissie met hulle nie. Jy deel jou geld met niemand nie, want die middelman is uitgeskakel. Jy vat 'n 100% profijt, maar jy is nog steeds deel van 'n span wat jou gratis help. So kom ek wys gou-gou vir julle, wanneer jy inskakel by hierdie program en jy word deel van die Legacy Builder program, dan die eerste ding wat jy gaan doen is jy gaan inskakel in jou training portal wat ons noem die Kajabi. Jy kry 'n stelsel wat getoets is deur, soos ek sê, 60 000 mense reg oor die wêreld. Hy werk. Hierdie stelsel het in Suid-Afrika al klaar 28 miljonêers, mense wat oor 'n miljoen in inkomste gegenereer het. geproduseer. Gewone Afrikaanse mense, en ek nederig is een van hulle. Ek het gekom van weet niks hiervan af nie en binne 13 maande my eerste R1 miljoen in inkomste gegenereer, en julle, ek kan nie vir julle verduidelik hoe dankbaar is ek en my familie hiervoor nie. En wat het ek gedoen? Ek het ingelog in hierdie stelsel in en ek het in hierdie stelsel geleer en ek het gegaan van niks af nie tot by ek verstaan nou redelik hoe die aanlyn wêreld werk. En ons het geleer by Michelle, wat hierdie wonderlike stelsel vir ons in plek gesit het. Nou wanneer jy inskakel, die eerste ding is jy gaan klik of jy log in jou program in en hier is jou dashboard met al jou produkte op. Nou daar is, ek gaan nou-nou vir julle die detail wys, maar daar is 5 verskillende produkte en ek gaan vanaand vir julle een van hulle demonstreer en dis die $900 program. Dis die Legacy Builder program en dis die ene wat meeste van ons aangeskaf het aan die begin, want dis wat jy gebruik om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. So as jy inlog in jou stelsel en alles is web-based, jy hoef niks te download nie, dis online. Jy log net in met jou username en jou password en jy gaan klik op die Legacy Builder program. Nou ek is nog op die 2.0, ons het 'n nuwer version op die oomblik. Ek het nog die vorige ene. En as jy inlog in jou stelsel in, dan gaan klik jy by Start Here en hier is jou eerste stap. Jy kry 6 lesse om te begin by Michelle O'Neil en sy's 'n wêreldklas bemarker. MSN het haar so pas genoem een van die top 10 vroue in die wêreld om dop te hou. Sy het haar eerste miljoen gemaak in 7 maande, in 7 maande. So sy's 'n wêreldklas bemarker en wat 'n voorreg om by haar te leer. Nou het ek as 'n plaasjapie die voorreg om by iemand soos daai te leer. En daar's die eerste 6 lesse wat jy gaan deurwerk, waar jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid winsgewend te kry. En van daar af het jy 'n live Zoom wat jy kan bywoon, hoe om jou produk te lanseer in die aanlyn wêreld, om jou produk te bemark. Launching your online business, your vision, your income earning activities. Jy volg 'n 2 ure werksdag. Jy gaan hier leer hoe werk dit. Choosing your social media platforms. Jy gaan op sosiale media gaan jy jou produk bemark en jy gaan leer om dit te doen. Dis maklik, dis eenvoudig. Understanding the social media algorithm, what is attraction marketing, who is my customer, questions to ask, creating a video, alles is hierso. Nou het jy die voorreg om in jou eie tyd stap vir stap te leer hoe om jou aanlyn besigheid op te stel en te groei. Website setup. Jou website is klaar vir jou gedoen, klaar opgestel. Al wat jy moet doen, is jy moet letterlik net inplug en play. Letterlik net dit doen. Dis so maklik en eenvoudig. Start creating your empire, marketing and social media. Weet julle wat gebeur? Vir 'n ou tech dummy soos ek van die plaas af, maak 'n hele nuwe wêreld vir jou oop. En onthou nou, ons het nou-nou gelees, hierdie is die toekoms. En hoe gouer ons leer om hierdie te doen, hoe makliker vir ons. En dis amazing om al hierdie nuwe konsepte te leer en dan kry jy dit reg en jy begin dollars te verdien aanlyn. Nou die volgende komponent wat ek vir jou wil wys, is Michelle se wêreldwye klaskamer. En nou kom jy van jou dashboard af, klik jy heel bo op Access Community. En as jy op hom klik, dan maak nog 'n nuwe wêreld vir jou oop. En dit is 'n skoolklaskamer, 'n wêreldwye klaskamer waar Michelle tans 59.000,7 mense oral oor die wêreld hier binne-in het. En jy kom op die dashboard en jy volg vir Michelle. Nou sy het vanaand 8uur het sy 'n special Zoom vir bemarkers wat al reeds hulle besighede gebou het. En sy daag letterlik elke dag op en gee vir ons vars inligting en jy bly voor met tegnologie. En dit is haar aankondigings en dan het sy 'n ekstra klaskamer daar waar sy vir jou bietjie meer inligting gee, boonbehalwe die e-learning reeks waar jy leer. En ek vergeet om te noem, en ons het wins in ons community. Elke keer wanneer iemand geld maak, dan kom skryf hulle hier. Dis soos 'n brag corner waar ons almal kom deel. En Suid-Afrikaners, mense van reg oor die wêreld kom skryf hier binne-in. En dan, julle, het ons 'n Afrikaanse klaskamer ook begin en ek gaan gou-gou oopmaak op hom. En net soos Michelle sinne, Michelle het vir ons geleer om hierdie te doen, het ons klompie Afrikaanse mense ons eie Afrikaanse klaskamer. En as jy inkom, hier's alles wat gebeur in ons Afrikaanse wêreld en dan klik jy my gunsteling deel, jy klik op wins en hy maak vir jou oop en daar kan jy sien hoe gewone Afrikaanse mense amper elke dag geld maak. En julle, vandag het ek amper van my stoel afgeval, want hier skryf Marushka Kotse, en ek moet gou hierdie vir julle wys, skryf vandag R513 559 deur my aanlyn besigheid. Sy het haar R500.000 merk gemaak. Nou ons het 'n hele paar mense binne in ons klaskamer. Ons het vir Marike Ellis wat oor haar 700 000 merk is. Ons het vir 'n Mona Els oor haar 500 000 merk. Ons het vir Karina Johnson oor haar 500 000 merk en ons is baie trots daarop. En dan het ons beginners wat soos gister en vandag begin het wat kom leer. Maar hier's die punt, jy's in die teenwoordigheid te alle tye van mense wat suksesvol is en wat klaar dollars verdien aanlyn. So ons het 'n kalender en op ons kalender is daar amper elke dag iets wat gebeur. Naweke rus ons 'n bietjie en jy kan op die kalender kyk wat se lewendige klasse kan jy die heeltyd bywoon om saam te groei. En dan het ons 'n klaskamer en binne in ons klaskamer is alles wat jy nodig het. Van hoe om jou bemarking te doen, hoe om jou e-mails te skryf vir jou kliënte, hoe om jou databasis te check, hoe jou website en stelsel werk en jy kry elke dag 'n 10 minute video wat jy kan kyk om jou te lei en ons noem dit die 90 dae. Jy's nooit alleen nie. Jy kyk 'n 10 minute in die oggend, jy leer gou-gou om jou inhoud te skep en van daar af doen jy jou bemarking. So kan jy met hierdie misluk? Nee, jy kan nie. Want as al hierdie mense kan suksesvol wees, dan moet jy ook wees. Weet jy wat's lekker? Dis klaar getoets. Al hierdie mense het dit klaar vir jou getoets. Jy moet net inplug en play. En die interessante ding is jy kan hier kom inskakel vir net $10 en jy kan kom deel wees hiervan en as jy bang en skepties is, is dit ideaal vir jou. So dis ons aanlyn wêreld. Dan die volgende ding, dan het jy ook 'n kliënte website. En ek gaan gou vir jou my kliënte website gou wys. Ek moet update na die nuutste ene toe. Ek is in die proses. Ons update die heeltyd en dis heerlik. Ons bly voor met tegnologie en Michelle help ons met daai. Sy is ons mentor en is heerlik om haar te volg want sy's altyd een tree voor almal. So hier is my website en joune gaan 'n bietjie beter lyk as hierdie ene. Wanneer 'n kliënt by jou website wil besoek, gaan hulle eers hulle e-mailadres invul. Want jou stelsel bou vir jou 'n database van al die kliënte wat jou website besoek. En dan gaan hulle klik op "Yes, I want the blueprint to income." En as hulle op jou website klik, die eerste ding wat hulle gaan sien is 'n video van Michelle waar Michelle vir hulle gaan verduidelik hoekom het sy hierdie briljante stelsel geskep en wat is haar doel om families te sien floreer. Wat 'n wonderlike voorreg. En wanneer hulle klik op "Yes, I'm ready to have a successful online business", is daar wat ons noem 'n sales funnel wat vir jou kliënte gaan verduidelik hoe werk hierdie wonderlike stelsel. Kyk gou wat sê dit. "10 income streams today, earn 100% profit from a done for you digital business." En wanneer jou kliënt begin lees, is al die inligting daar vir hulle. Daar is geweldig baie testimonials van mense reg oor die wêreld wat jou kliënt kan sien. Dis amazing. Informasie oor AI, wat is in hulle produk? Hier is mense reg oor die wêreld. Hieronder is Cecilia Jacobs van Suid-Afrika af en jy gaan jou foto insit in jou website. Jy gaan hom so bietjie persoonlik maak. Daar sê dit, "My name is Renette Whelan." Daar verduidelik ek 'n bietjie oor myself en dis alles deel van jou website. Maar die punt is, alles is klaar vir jou gedoen. Jy hoef basies niks ekstra te doen nie. Jy gaan net inplug en play. En as jy bang is dat jy net nie gaan regkry nie, hoef jy nie bekommerd te wees nie. Ons het 'n klomp Afrikaanse mense wat jou gaan help en jou mentor en jou bemarker kan reël dat jou website vir jou opgestel word. So jy hoef dit nie self te doen nie. Al hierdie gaan ons jou mee help. Nou kyk gou wat gebeur wanneer 'n kliënt besluit hy wil by jou koop. Kom ons gaan gou-gou 'n bietjie af en ons kyk hoe gaan jou kliënt by jou kan koop. Daar's hordes testimonials. So wanneer jou kliënt byvoorbeeld wil kyk na die $900 program hierso, wat alles insluit, of na die 1400, kom ons klik gou-gou op die $1400 program. Die oomblik wat jou kliënt klik op die program, kan jou kliënt vir jou betaal. En jou kliënt het opsies: PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT. En dit is so maklik en eenvoudig, jou kliënt gaan al hulle besonderhede invul. Jou stelsel, wanneer dit in die geval van 'n debiet of 'n kredietkaart of 'n PayPal transaksie is, gaan jou kliënt al hulle detail invul en hierdie stelsel gaan die produk aflewer aan jou kliënt. In die geval van 'n EFT, en baie Suid-Afrikaners verkies EFT's want hulle voel 'n bietjie veiliger met dit. En met 'n EFT gaan jy die geld direk in jou eie bankrekening inkry en jy gaan eers seker maak dat jy die geld ontvang het en daarna stuur jy net 'n link vir jou kliënt, 'n link van WhatsApp af wat jy kry van jou stelsel af, en die oomblik wat die kliënt op die link klik, maak hierdie stelsel en registrasiestelsel vir hulle oop. Hulle registreer en die volgende oomblik log hulle binne in jou stelsel in. Dit beteken jy lewer jou stelsel af aan jou kliënt letterlik binne sekondes. Binne sekondes. Julle, dis amazing. En dit is die Legacy Builder program. Nou, dis wat ons reg kry, meer as 8000 van ons hier in Suid-Afrika. En jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. Hierdie stelsel leer vir jou hoe om op verskeie metodes inkomste te genereer. Jy kan die program herverkoop. Dis wat ek meeste van die tyd doen en ek gaan nou-nou vir jou verduidelik hoekom. Jy kan digitale dienste leer verskaf. Jy gaan hier leer om dit te doen. Jy kan bemarking doen vir ander besighede as jy wil. Jy kan leer om social media monetization te doen. Jy kan jou eie produkte skep. Ja, jy kan daai e-book skryf. Jy kan daai PDF create. Jy kan digitale kunste ingaan as jy wil. Jy kan graphic designing doen, jy kan websites opstel. Daar's 'n klomp goed wat jy kan doen. Of jy kan affiliate marketing doen en jy kan ekstra kommissie verdien op ander produkte. Maar jy kan kies en jy leer hoe om geld te maak aanlyn. So hierdie stelsel maak vir jou 'n splinternuwe wêreld oop. Is dit 'n piramideskema? Ek weet julle gaan dit vra. Nee, want dis nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie. Dis nie jy wat 'n klomp mense werf met vlakke kommissie nie. Jy bemark en verkoop 'n produk aan iemand en jy lewer die produk aan hulle af. En jy's net soos 'n aanlyn winkel. So wat verkoop jy nou eintlik? Ek weet jy gaan hierdie vra. Wat verkoop ek nou eintlik? Wat is hierdie produk? Jy bemark hierdie stelsel in plaas daarvan om jou eie produk te skep. En hoekom wil jy hierdie stelsel bemark? Want hy het internasionale kredietwaardigheid reg oor die wêreld. Hy is reeds getoets ook deur 8000 mense in Suid-Afrika. En hoekom wil jy hierdie stelsel verkoop? Want dit verander mense se lewens. Julle, ek het 'n passie en almal van ons in hierdie klaskamer het daai selfde passie om hierdie stelsel aan mense voor te stel. Hoekom? Want dis 'n klaar opgestelde oplossing vir hulle finansiële probleme. Die oomblik wat hulle hierdie stelsel het, kan hulle al daai finansiële probleme oplos. Alles is klaar vir jou gedoen. Die plan werk en jy kan binne 'n week opstel en jy kan binne 'n week begin sonder enige risiko, want hierdie stelsel het nie uitgawes nie. Jy gebruik gratis sisteme op hierdie stelsel. Nou gou vir jou wys, hier binne in ons klaskamer het ons dit vir Wendy Koetser. Sy skryf vandag nog 'n $100 sale terwyl ek besig was om video's te maak. Dankie, Abba Vader. Dorien Eybers, my eerste $300 sale. Wow, ek het nooit gedink ek gaan ooit my naam hier opsit nie. Nou $300 is amper R5000 in Suid-Afrika. Jy verkoop 'n produk met 'n dollar price tag op en dis wat jou help om vinniger geld te maak. Nou kan jy amper 'n salaris in een dag maak. Kyk gou-gou hier vir Gerna Rousseau. Sy het 'n $600 produk, 'n $100 en 'n $300 produk verkoop op een dag. Daar's verskillende stelsels, ek gaan nou vir jou wys, en sy sê wat 'n seën om R17 000 te verdien in een dag. Dankie, Jesus, vir hierdie seëninge. Karen, my eerste $900 sale, haar heel eerste een. Nou $900 is amper R15 000 met een transaksie. Adinda, $4850, R78 000 gemaak in die maand van Maart as 'n tuisbly mamma met 3 kinders. Marushka het hier geskryf 513 000. Dit was vandag. Sy het al wiskundig somme gemaak. Sy sê ek het lank gesit en wonder of ek die moet deel, maar vandag doen ek dit met die hoop om iemand te inspireer. Toe ek my aanlyn besigheid begin het, het ek nie in my wildste drome gedink dat ek hierdie syfers ooit op my bankstate gaan sien nie. Ek was so gewoond aan my 8 to 5 salaris wat net nooit genoeg was nie. En as jy vanaand in daai posisie sit van daai 8 tot 5 salaris wat nooit genoeg is nie, hierdie is absolute oplossing. Nou, ek wil gou aan julle voorstel Andrei Olofse van al die pad van Bloemfontein af. En Andrei is 'n besigheidsman wat saam met ons die Legacy Builder program bemark. En ek het vir hom vroeër die week gevra, "Andrei, sal jy asseblief met ons kom gesels vanaand?" En ek wil net eers gou-gou sy mikrofoon aansit en of vir hom 'n spreekbeurt gee. Ek het al die mikrofone afgesit, want anders te kom die klank nie lekker deur nie. Andrei, ek maak net gou-gou jou mikrofoon aan. Ek is so bly jy's hierso. Daar sê Andrei is 'n co-host. Ekskuus julle, ek kon dit nie vroeër regkry nie. Kom ons stel gou vir Andrei voor. Ek is so bly jy's hierso. Hallo, Andrei. Hi Renet, kan jy my hoor? Ek kan jou duidelik hoor. Hoe gaan dit daar by jou? Lekker man, lekker. Besig, maar dit gaan goed. Daar by jou? Ja, ek weet jy's baie besig, want jy's 'n man met baie besighede. Hoorie Andrei, eerstens voordat ons begin wil ek net vir jou dankie sê nog voor jy begin vir in daai besige skedule van jou vir die voorreg dat jy vanaand met ons gesels. Ek voel baie baie bevoorreg. En sal jy net jouself voorstel en vir ons so 'n bietjie vertel? Right, ag, dankie vir jou vir die geleentheid, Renet. Ja, ek is Andrei Oelofse in Bloemfontein. Ek het hier geswat en ek kom hier van die Suid-Vrystaat af, so half semi-Karoo wêreld. So ja, ek's ook maar 'n pa, werk en het 'n besigheid van 21 jaar so jaar en 'n half terug verkoop. Reeds 'n ander besigheid wat ek ook run hier so in Bloemfontein. Hy het 'n bietjie makliker gemaak. En dan is ek 'n legacy builder wat baie lekker is en baie maklik is en wat baie moeiteloos is. So dit is hier kort van die lank. Ja. Andrei, jy het verduidelik so mooi die verskil tussen die tradisionele besigheid en hierdie tipe besigheid. Verduidelik net daai stukkie vir ons. Weet jy net, ek het die 21 jaar lange besigheid het soos 'n droom gewerk en daar was nog 'n ander besigheid, 'n groter ene in hom ook, wat ek een of ander rede wil die Vader my nie uit water uithaal nie. Ek verstaan nie hoekom nie, maar ek is altyd betrokke met water. So, long story short, ek het een besigheid verkoop, want oud overheads. Daar's uitdagings, dit is bakkies, dit is werkende mense. Nou enige ding daar buite, en dit was 'n dienslewering, een van die besighede is baie werk. Is ry, dis kostes, dit hou net nooit op nie. Dis UIF. Daarom het ek een besigheid net laat gaan en vir myself gesê, dis tyd, ons moet nou 'n bietjie makliker. Punt wat ek gemaak het, is ek gaan toe met Waterbright aan en dit is 'n chemiese besigheid en alles van hom is wonderlik. Ons dien minerale, munisipaliteite deur myne, ongelooflik groot. Ek sit met die regering ouens soms om 'n tafel. Punt wat ek wil maak, is ek het 'n besigheid toe gaan maak wat ek gedink het is nou maklik. Ek het nie meer werkers nie, ek het nie meer bakkies nie. Ek het dit so geskep dat 'n ou ander ouens met logistiek hanteer, my verpakking hanteer, my decanning doen en wat alles vir my doen. Tot ek met die digitaal gekom het. Maar enige besigheid daar buite verg kostes. Kostes en jy moet maar diep sakke hê en kort armpies, soos ek altyd spot. Dit is net 'n probleem in Suid-Afrika, want dit is ekonomies nie so vriendelik nie, nê. Nee. Ek meen, as jy al jou kostes vat, jou bergingskoste, jou vervoerkoste, jou bakkies, en dan het jy nog risiko. En dit is die groot ding, daai risikofaktor wat niemand ooit verstaan in besigheid nie. Die eerste risiko is, gaan die besigheid werk? Want enige besigheid vat, hulle praat van 'n 3 jaar, die 1000 dag siklus, om en by 3 jaar, wat jou besigheid dit doen. Gaan hy dit maak, gaan hy dit nie maak nie? Daar's 'n risiko daarin. Nou digitaal, dis wat ek so van hom hou. Daar's nie werkers nie, daar's nie risiko nie. Niks kan gesteel word nie, niks kan wegraak nie. Jy hoef nie kliënte te gaan soek nie, kliënte kom na jou toe. Dit is 'n all-rounder besigheid en ek het al gaan kyk na die digitaal, want ek soek foute. Ek is 'n strateeg wat foute soek in alles en ek kry nie 'n fout in digitaal nie, want dit is regtig gebruikersvriendelik. Daarom kan kinders dit doen wat op skool is en pensionarisse wat 70 plus is. Dit werk vir almal en dit is 'n beproefde besigheid. So ek het net by so half gedistansieer van die normale doodgewone manier van besigheid doen. En ek het gesien daar's makliker. Maar dit gaan vir my oor kostes. Jy weet, 'n idee te gee oor 'n fisiese produk, 'n fisiese besigheid. My rou materiale kom van Japan af. Laas jaar toe lê dit nou met die invoer en uitvoere en die wetgewing met Trump wat ons nou 'n bietjie druk. Toe lê my goed vir 5 weke in Natal hawe. Nou kry jy oproepe, ouens bel, ouens raak opgewonde. Jy moet verskaf, jy moet mense dien, want my produk lê op 'n rak. Dis die gevaar van 'n fisiese produk. Nou het hy eers losgekom, hy moet nou gaan Johannesburg toe, hy moet nou verwerk word, dan moet hy nou weer afgery word na my toe. Dis kostes. Dan moet hy nou hier opgebreek word, hy moet hier gedecan word, hy moet verpak word, weer verspreiding. Daai goedjies wat die ou nie besef, die kostes daaraan nie. Weet, daar's werkers, dit is tyd. Dit is risiko. En dis wat ek van digitale bemarking geniet. Absoluut geen. Die ding word by afgelewer. Geen kwessie, geen probleem. Hy word gemail na jou toe, jy het hom, stap vir stap word jy in die hand gevat en dan is daar sulke spesiale mense soos jy wat nog deur die weke vir 'n ou klas gee en leer en help. So ek kan nie dink dat 'n ou nie iets soos hierdie wil doen nie, want dit is vir my net makliker en vinniger. Jy weet, nog steeds Waterbright sluit, al my besighede het gesluit die 15de Desember laas jaar. Maar daar's nog steeds kostes. Daar's nog steeds ouditeurskoste, daar's nog steeds vervoer van goedjies, daar's nog steeds VAT wat ek moet oorbetaal. Digitale bemarking het teendeel gebeur. Digitale bemarking het ek heeltyd sales. Tussen Kers en Nuwejaar het ek twee sales gehad. 'n Groot sales. Een was 'n 600 en een was 'n 900. Ek meen, daai geld het ek nie voorgebargain nie en dit bly net inkom. So daar's nie kostes nie. En dis wat ek hou van 'n geen risiko besigheid. Ja, jy het dit nou so mooi verduidelik, 'n geen risiko besigheid. En daai gevoel as jy vandag 'n $900 sale het, dan is dit R15 000 vandag in jou bankrekening en jy het nie uitgawes vir daai besigheid nie. Daar is geen, absoluut geen. Jy weet, elke keer steek ek so 'n bietjie vas, dan gaan sit ek weer so vir 'n oomblik en kyk en dink myself, wie het nou betaal? Weet, waar kom dit nou vandaan? Dan is dit gewoonlik iemand wat gewag het sy salaris inbetaal en hy lê wakker, hy kan nie slaap nie. En hy het nou daai stap gevat. Ek het gelê en slaap. En dan sien ek die volgende oggend, maar hier is 'n $900 in my PayPal rekening. Ek sê vir jou, daai nee, maak dat ou op kiesies maak. Jy loop op cloud 9 hier die huis uit. Jy weet, jy's happy, want jy weet jy het daai geld gemaak. Dis 'n solid besigheid en jy weet vir 'n feit in jou hart, daai persoon gaan jy nou help, want onmiddellik bel jy hom, onmiddellik begin jy ondersteun, jy sê vir hom baie geluk en jy sê vir hom die stappe wat nou gevolg moet word. En hy is opgewonde, want hy het jou al 4 uur gebel, lê jy nog in slaap. So jy bel hom hier so 6 uur en jy sê vir hom, "Pelle, ek is so bly," en dit is so vinnig en so maklik en onmiddellik, wat die lekkerste ook van so iets is, is daai kliënt jou bel en hy sê, "Andre, ek het vandag my eerste sale gehad. Jy kan dit nie glo nie. Die ou wat ek die minste aan gedink het, by my gekoop." Daai is lekker, want jy skep welvaart in Suid-Afrika waar mense sukkel. Ja, welvaart in Suid-Afrika waar mense sukkel. Want ek meen, ek is daai ene wat jy praat nou van 'n $900 sale, R15 000 met een transaksie. Dit was my paycheck wat ek die hele maand voor gewerk het. Nou maak jy dit met een transaksie. Ja. Presies. Ek dink in Suid-Afrika moet ons begin besef, dit is die ekonomiese klimaat is nie meer so lekker nie. Dit raak duurder. Diesel, ons weet wat diesel is. Alles wat raak toe van raak duurder. Dit raak moeiliker. Die salaris, een salaris, ons almal weet, is lankal nie meer genoeg nie. Maar as ek vir jou kan raad gee, as ek jou kan vertel van die digitale bemarking, gaan ek vir jou sê, moenie nog dink nie. Begin net. Hier's nou al soveel geleenthede hier in. Hier's nou die A-span. Ek meen, begin met 'n $10 as jy nog skepties is. As jy nie geld het nie, begin juist met die $10. Begin daar. Jy gaan leer, jy gaan sien. Die program is so gebruikersvriendelik, mense, en hy's koseffektief ook. Daar's opsies. Daar's 'n 100, 'n 3, 'n 6, 'n 9 en nou 1400. Ek meen, mense, dit is 'n wen-wen. Ek kan net nie fout sien in die digitale bemarking nie. Dit almal vra altyd, is dit regtig kosteloos? En sê ek, dis kosteloos. Al wie hierso geld vat, is die blerrie bank. Die bank vat bankkoste. Dit is al, ek kan nog dink waar daar 'n fout is, maar verder is daar nie nog iets nie. Ja, baie baie dankie, Andrei. Jy het dit so mooi verduidelik. Dankie, dankie. Thanks, Ronet, waardeer. Ag, dankie. Joh, julle, wat 'n mooi verduideliking. Andrei Oelofse hier in ons A-span. OK, julle, dis die kort pad wat werk wat Andrei van gepraat het nou, nê? Die kort pad wat werk, want nou het jy 'n klaar opgestelde besigheid. Jy het net jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Dis al wat jy nodig het. En dan het jy 'n produk nodig om te bemark. Jy het 'n webwerf nodig en jou outomatiese stelsel. En dis wat jy kry. Nou ons volg 5 stappe elke dag. Dit vat ons 2, 3 ure elke dag. In die begin 'n bietjie langer as jy jou opleiding doen, maar sodra jy gesout is en jy kom in die, soos ons altyd sê, in die groove in, dan vat dit jou 2, 3 ure 'n dag. Partykeer kan dit selfs korter vat. Maar jy volg 5 maklike stappe elke dag en jy leer hoe om daai 5 stappe te volg. En die eerste stap is, jy kyk gou 10 minute opleiding, dan skep jy gou inhoud, jy post daai inhoud op TikTok, Facebook en Instagram, dis jou bemarking, en op YouTube as jy wil. Jy antwoord jou navrae en dan het jy interaksie met jou kliënte en dis jou vyfde stap. Dis so maklik soos dit. En dis so min werk in vergelyking met dit wat ons altyd gedoen het in daai 8 to 5 job. Nou ons bemark 5 verskillende produkte. En dit is daai stelsel wat ek nou-nou vir julle gedemonstreer het. Dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program of stelsel en daai word jou besigheid die oomblik wat jy hom opgestel het. En die 5 verskillende programme waaruit jy kan kies, gaan ek gou vir jou wys. Jy kies daai stelsel vir jou droominkomste. En dis flexible. So jy kan klein begin of jy kan groot begin, afhangende van wat jy wil hê jou inkomste moet wees. Die grootste ene, kom ons gaan begin groot en dan gaan ons klein af onder toe. Die grootste ene is die $1400 program. Nou $1400 is omtrent R23,000, maar onthou nou, elke keer as jy 'n $1400 sale het op jou webwerf, jy verkoop daai program, dan is dit R23,000, 100% profijt vir jou daai dag. Nou julle, jy knyp jouself as dit gebeur, want dit voel baie onwerklik. En jy gebruik die bundle pack stelsel om daai reg te kry. Hy het 10 inkomste strome in. In Suid-Afrika gebruik ons 5, 317 e-learning lesse, gevorderde inhoud en jy kyk al daai goed, jy gaan AI leer vir jou bemarkingsmateriaal, vir jou brandbou, vir faceless video's as jy wil, en jy gaan AI gebruik om digitale produkte te skep, want jy gaan digitale bemarking doen wanneer jy daai 5 stappe volg elke dag. Nou, as jy 4 van hierdie produkte verkoop, het jy $5600 gemaak vir die maand. Oh my word, dis R92,000. Dis verskriklik baie geld. En wanneer jy hierdie syfers begin sien aan die begin, dan klink dit vir jou verregaande, totdat jy die eerste keer daai sale het. Julle, so R92,000 profijt, jy het net 4 kliënte nodig om dit te doen. Nou onthou nou, jy het 'n wêreldmark daar buitekant. Dis 'n internasionale stelsel. Al bemark jy in Afrikaans, daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Nou Marike Ellis het in aangekondig, ek dink was dit net laas week, einde laas week. Sy is op die oomblik op 700 000 profijt. Nou sy het begin met die $900. Daai besigheid het haar aanvanklik $980 gekos. Sy het omtrent, om haar besigheid op te stel, het sy R15,800 spandeer plus minus in daai tyd. En met daai besigheid het sy oor die R700 000 se profijt gemaak. Nou onthou nou, jy het die eerste keer opstelkostes, maar daarna, soos Andrei gesê het, het jy nie uitgawes op 'n maandelikse basis nie. So sy het hierdie R700 000 gegenereer met daai besigheid. Sy's nou op die $1400 program, dis die ene wat sy nou gebruik, daai stelsel. Maar sy is 'n tuisbly mamma. En aanvanklik lyk daai syfers verregaande, maar as jy elke maand daai dollarprodukte verkoop, akkumuleer jy dit oor tyd. Ons het ook in die klaskamer vir Karina Johnson en vir Ramona Els, en albei van hulle is ook, het hulle 500 000 merk net oorgesteek 'n rukkie terug. En dis nie 'n kompetisie nie, julle. Ons deel hierdie net want uit nederigheid uit, net om vir julle te wys wat is moontlik. Ons is almal, hierdie is almal gewone mammas. Marike is 'n tuisbly mamma. Karina en Ramona is ook al twee tuisbly mammas. Beide van hierdie dames se mans werk in Amerika. En dis absoluut wonderlik om daai geld te kan verdien by die huis. Nou as jy 'n $900 transaksie het vandag en jy kan dit van die werk af hê, is dit omtrent so R15,500 in jou bankrekening. Dis jou profijt, dis jou 100% profijt vir vandag. Nou die Legacy Builder program is die $900 ene. Wat het jy in hom ingesluit? 4 inkomste strome. Die program wat jy koop, alles onder hom is ingesluit en daar's 5 van hulle. So ons het nou begin by die $1400, hier is die $900 ene. In hom het jy tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy skep jou eie produkte, jy leer om dit te doen as jy wil. Jy bou ekstra inkomste strome, jy word 'n gesertifiseerde herverkoper, jy doen 'n kursus en jy kan jou eie produk hier ook uitlanseer en jy kan leer om dit te doen. $900, 4 van hulle is $3600 in profijt. Dis 'n R60 000 'n maand inkomste. En dis net 4 kliënte. Uit daai magdom kliënte daar buitekant, en jy soek nie kliënte nie, jy werf nie mense nie. Jy trek hulle aan, hulle gaan na jou toe kom en jy gaan die strategie leer hoe om dit te doen op TikTok, Facebook en Instagram. Dan 28 mense in Suid-Afrika het al oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer met daai $900 program, met hierdie selfe ene. Hoe kom jy by 'n R100 000 'n maand se inkomste uit? As jy 7 $900 programme verkoop, het jy 6300 se profijt. En dis hoe baie mense by 'n miljoen rand in inkomste uitkom. So PayPal, debietkaart, kredietkaart, EFT en jou eie bankrekening. En jy, daar onthou nou weer 'n keer, jy's in beheer van jou geldsaake. Dan die volgende ene is 'n $600 program. $600 is amper R10 000. Dis wat jy verdien met hom op 100% profijt. En dis die Digital Mastery program. Met hom het jy 3 inkomste strome, 129 e-learning lesse en jy gaan die kuns leer van digitale bemarking, 6 syfer inkomste geheime en passiewe inkomste. Jy bou jou personal brand en jy het net 4 kliënte nodig om met hom R40 000 te maak. Want dit is $600 maal 4 is 3600 in profijt. Julle, hoeveel mense daar buite kry 'n R40 000 'n maand inkomste? En onthou nou, dit vat jou 2 tot 3 ure opgebreek in sessies van 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar. Dan het ons die $300 produk. R5000 amper, Passive Daily Pay Blueprint, 2 inkomste strome, want dis 'n 300 en 'n 100, 'n kleintjie daarby, 108 e-learning lesse wat vir jou presies leer om hierdie te doen. Alles is ingesluit. Jy het 'n magdom genoeg inligting hier om ook suksesvol te wees. Jy het net 4 kliënte nodig om R20 000 te verdien met hom. Net 4 kliënte, maar as jy 8 kliënte het op hom, dan sit jy met 'n 40 000 inkomste. Daai is in jou hande en jy kan dit doen. Dan is daar die kleintjie vir beginners. Dis 'n $100 enetjie, R1600, en dis ons launchpad wat ideaal is vir beginners. Ja, hy het die webwerf ingesluit, hy het die stelsel ingesluit, hy het minder, hy het 72 e-learning lesse, maar dis 'n baie goeie begin. Want kyk gou daar, as jy 4 kliënte het op hom, het jy $400 profijt en jy het R7000 gemaak vir die maand. So, en onthou, as jy 4 kliënte optel na 8 kliënte toe, dan het jy daai verdubbel, dan is dit R14 000 se inkomste. En dis nog steeds 'n great inkomste. So jy koop hierdie stelsel een keer en jy verkoop hierdie stelsel oor en oor, want dit is wat wonderlik is van 'n digitale produk. Jy het nie voorraad aankope nie, jy het onbeperkte voorraad en hy expire nooit nie. Inteendeel, hy groei en hy verbeter by die dag. Jy koop nie 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. Nou, daar is die 900, 600, 300 en 100 en onthou nou die grootte, die 1400 het alles ingesluit. So hoe begin jy? Eerstens moet ek net gou-gou noem, jy het geen maandelikse fooi nie, jy het inkomste strome, maar jy gebruik hierdie program gratis elke maand. So as jy vir die maand jou R60 000 maak, is daai jou inkomste. Jy het net een keer opstelkostes, jy koop die eerste keer die program en daai is jou bemarker se 100% profijt. Dis nou waar Michelle daai briljante plan ingebring het waar sy gesê het, jy kry 'n 100% profijt. Dis alles joune. Al wat Michelle wil hê, is sy wil net die registrasie en admin fooi hê en dis $39 met die kleiner programme en $69 met die $1400 program. En dan koop jy jou eie domein op GoDaddy om jou website te host. Dis jou website adres, jou w.adres en julle, dis so maklik soos dit. En onthou nou, ons help jou om my website op te stel as jy sukkel daarmee. Jou mentor en jou bemarker sal vir jou wys hoe om dit te doen. So, wat is jou opstelkostes? Wat is jou risiko? Jy verkoop jou program, jy registreer, jy koop jou domein, maar met jou eerste sale maak jy jou geld, meeste van jou geld terug met jou heel eerste sale. Jy het jou geld teruggemaak en van daar af het jy gelyk gebreek en van daar af moet jy net vorentoe beweeg. So al wat jy moet doen is jy moet net daai eerste sale kry so gou as moontlik. Nou verruil jy nie meer tyd vir geld nie. Ons het altyd in die ou tyd, die van ons wat nog werk, 8 tot 5 verruil vir 'n salaris. Nou word jy per transaksie betaal. As jy vandag 'n produk verkoop en as jy 3 produkte verkoop vandag, is daai dollars in jou bankrekening in. Met jou eerste sale, en ek kan nie hierdie genoeg sê nie, julle, maak jy jou geld terug. So wat jy ook al spandeer, al wat jy moet doen is om net daai eerste sale te kry. Dis so maklik soos dit. Ek weet baie mense vra altyd hierdie vraag, kan ek klein begin en later opgaan na 'n groter program toe? Ja, jy upgrade. So as jy byvoorbeeld wil begin met die $100 program en later opskuif na die 300 of na die 600 of na die 900 toe, dan kan jy. So maklik soos dit, of selfs na die 1400 toe. Al wat jy dan doen is, wanneer jy upgrade, gebruik jy net jou mentor, vra hulle om jou te help en jy gaan 'n 39 of 'n $69 registrasiefooi weer 'n keer betaal en jy upgrade na die groter program toe. So as jy byvoorbeeld die $100 het en jy wil upgrade na die $300 toe, gaan jy net 'n $200 verskil inbetaal. En wat doen jy? Jy gebruik jou profijt. So ek sê baie keer vir mense, gebruik eers, koop die program wat jy nou kan bekostig en dan maak jy eers profijt en jy upgrade met jou profijt. Ja, die meeste van ons wil graag op die groot program begin. Wat is die voordeel? As jy byvoorbeeld op die $1400 kan begin, het jy die voordeel om vandag 'n $1400 sale te hê. Nou dis lekker, want instantly, dadelik, het jy daai groter salaris. Maar nie almal kan daarby uitkom nie. So as jy nie kan nie, begin dan met 'n $600 of 'n 300 of 'n $100 en maak profijt en werk jouself op tot by die groter stelsel waar jy ook op daai plek kan arriveer van jou eie produkte skep en meer AI tot jou beskikking. Nou baie mense sê, hoorie, ek wonder net gou-gou, gaan hierdie vir my werk? Ek voel nog steeds bang en skepties na al hierdie inligting. Kom kuier saam met ons in ons klaskamer. As jy voel jy wil net eers 'n bietjie ondersoek instel, dan het ons vir jou 'n opsie. Kom ervaar ons klaskamer. So kom kuier vir 'n $10. Jy kan $10 is omtrent R175 en dan kan jy 'n ervaring binne in ons wêreld kom geniet. Ons het so 'n kort baanbreker kursus wat vir jou verduidelik, in detail verduidelik, 'n bietjie dieper hoe werk hierdie. Wat's passiewe inkomste, wat's digitale produkte, bemarking, wat is verkoopregte, hoe werk die Legacy Builders program, die 5 inkomste strome, hoe werk die 2 ure werksdag, sosiale media en skep jou eie produkte. So as jy voel ek wil net eers seker maak dat ek hierdie sal regkry, dan is hierdie opsie vir jou. Maar hier kom die interessante ding. Dit kos $10. Jy kom kuier in ons klaskamer, maar elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. En jy kan met dit ook vir jou 'n basiese salaris opbou. So kyk gou hier, as jy 20 mense in ons klaskamer uitgenooi het, dan het jy $100 profijt en is dit R1600. As jy 50 mense uitgenooi het, het jy $250 profijt wat aan jou uitbetaal, het R4000 gemaak. En so kan jy dit opwerk en vir jou daarmee al klaar 'n salaris opbou. Daai is absoluut jou keuse. So as jy wil, vra vir jou bemarker of die persoon wat jou uitgenooi het om vir jou daai uitnodiging te stuur en kom kuier met $10 binne in ons klaskamer. Julle, hierdie plan werk. Hy werk, maar die ding is, as jy nie iets doen nie, as jy op dieselfde plek bly, dan stagneer jy. En dis hoekom Michelle hierdie vir ons opgestel het, om vir ons 'n uitweg te gee om te veg vir daai familiedroom. Nou hierdie prentjie, ek sit hom altyd op die einde, want dit raak my hart so diep as ek nou kyk, die kleinste enetjie in die middel en mamma en pappa aan die kante. En dis ons doelwit met ons families, maar baie families kry onnodig swaar, want hulle weet nie van hierdie oplossing nie. Hier is vir jou 'n aanlyn inkomste sonder enige risiko. Sonder enige risiko. Jy kan ontspan, jy gaan geld maak, jy's in die teenwoordigheid van mense wat jou gaan help. En as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. So hier's my uitnodiging. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met die persoon wat jou vanaand uitgenooi het. Kontak hulle nog net hierna. Moenie wag nie en sê vir hulle, "Wow, dalk het jy nog vrae. Dalk het jy nog 'n paar goed wat jy wil uitsorteer." Maak seker, vra vir hulle om vir jou 'n ekstra inkomsteplan uit te werk. Vra vir hulle om vir jou te verduidelik presies wat die stappe is wat jy moet volg om te begin. Wat ook al jy wil vra, maar boek daai Wi-Fi call of boek daai video call en sit met hulle en gesels en kyk hoe kan jy begin. Baie mense het nie die finansies om te begin nie en mens voel oorweldig en jy dink, "Oh my word, waar gaan ek hierdie geld kry?" Haal asem, gaan bid 'n bietjie, want al wat jy moet doen is, jy moet net jou program koop, jou eerste sale hê en dan is jy oor. So party mense gaan verkoop scrap metal, ander het ou meubels wat hulle gaan verpand, ander leen gou 'n geldjie by die familie. Ek het by FNB gaan geld leen, want ek was so bang en benoud en moeg daarvoor om vir 'n te klein salaris te werk en keelvol daarvoor om vir my familie te sê ons kan nie vir die naweek weggaan nie, want ons kan dit nie bekostig nie. En dit was daai kans wat ek gevat het wat my hele lewe in 'n ander posisie geplaas het, want nou kan ek dollars verdien aanlyn vir my familie. Ek het 'n klomp ander mense in die familie ook aangesteek en hulle doen ook nou hierdie. So julle kontak daai bemarker, boek daai Wi-Fi call en kom skryf saam met ons in. Nou ek hoop ek sien vir jou, ek hoop ek het jou omgepraat. Al begin jy net met die kleinste ene. Al skryf jy net in met die $10. Maar ek hoop ek het jou omgepraat om saam met ons te kom kuier en saam met ons te kom begin dollars verdien aanlyn. Al is dit klein dollartjies aan die begin. Dankie julle vir julle tyd. Dankie vir die voorreg om saam met julle te kon kuier. Dankie, Andrei, jy was 'n uitstekende gasspreker gewees en jy's 'n voorbeeld vir ons almal. Mag julle lekker slaap vanaand en ek hoop ek sien vir julle binne in die online space binnekort.